Psalm 121 vir jou. Here, ons slaan ons oë op naar die berge, waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp kom van U, Here, U wat die hemel en die aarde gemaak het. U wat nie sal toelaat dat ons struikel nie, en U wat ons beskerm, U slaap nooit nie. Waarlik, die beskerming van Israel, U sluim nie in nie, en U slaap nie. U Here, beskerm ons en bewaar ons van alle gevare. Bedag sal die son ons nie steek nie, en s'nachts sal die maan ons nie kwaad doen nie. U Here, beskerm ons teen alle gevaar. Ons lewe sal U beskerm. U sal ons beskerm waar ons gaan, nou en vir altyd. Wees nie bevrees nie, wees nie.